Rabbi Shapira hier met 'n profetiese woord, reg terwyl ons die Slichot doen vir almal wat na ons kyk vanuit China, Korea, Frankryk, Portugal, Italië, Noord-Amerika, Suid-Amerika, Afrika. Die skrif sê vir ons in Psalms, geseënd is hulle wat die geluid van die blaas van die shofar hoor. Jy sien, Rosh Hashanah is 'n vasgestelde dag. Dit word 'n moed genoem, wat beteken dat dit die dag is wanneer God iets baie spesiaals doen met die bonatuurlike en die natuurlike wat saamsmelt, wanneer die fisiese en die ontasbare, die sigbare en die onsigbare mekaar ontmoet. Let op hierna. Ons is op die punt om die jaar 5786 binne te gaan. Rosh Hashanah is 'n dag waarop God die nasies oordeel. Die regering van Frankryk het besluit om op Erev Rosh Hashanah 'n Palestynse staat aan te kondig. Hoekom is dit so gewigtig? Dit is gewigtig omdat hulle Erev Rosh Hashanah gekies het om dit te doen. Van die jaar 57, 86, 5 + 6 + 7 + 8, die getal van die jaar 57, 86 is gelyk aan die getal 26. Die getal 26 is die numeriese waarde van die naam Yod-Heh-Vav-Heh, die naam van God. Ek glo ons staan op die punt om die jaar van God binne te gaan, waar die wêreld nie soos die jaar 57, 85 sal wees nie. Dit is die nasies wat hierdie datum gekies het, die inhuldiging van die koning, om hulle self as konings en heersers oor Sion in te huldig. Nasies, julle het verkeerd gedoen, julle is nou gewaarsku. Vir almal van ons wat na hierdie kanaal kyk, bid vir die omkering van die besluit oor 57, 86 wat oor ons kom. En mag die leeu van Juda die oorblyfsel 'n kans gee om te bekeer terwyl daar nog tyd is. Lees vandag The Fall of Edom en Milchemet Haimuna. Maak gereed vir die jaar van die koning.